Goeienaand en baie welkom by die nuus in Afrikaans op SABC 2. Jy is op die regte plek vir al die nuus wat saak maak en ons begin met ons hoofberig. President Cyril Ramaphosa het 'n dringende aansoek by die Johannesburgse Hooggeregshof ingedien vir 'n bevel om oud-president Jacob Zuma te verhoed om enige verdere stappe te doen om hom privaat te laat vervolg. Zuma het op die vooraand van die ANC se nasionale konferensie met 'n proses van privaat vervolging teen Ramaphosa begin. Hy beskuldig die president daarvan dat hy die staatsadvokaat Billy Downer gehelp het om die nasionale vervolgingswet te oortree. Dit hou verband met die publikasie van besonderhede oor Zuma se mediese toestand deur News24 verlede jaar. Zuma beweer dat Downer die inligting aan die joernalis Karen Moon uitgelek het. Ramaphosa vra die Hooggeregshof dat sy aansoek Dinsdag aangehoor word. Hy vra ook vir 'n kostebevel teen Zuma. Die familielede van die slagoffers wat dood is tydens die gasontploffing in Boksburg moes hulle geliefdes se liggame gaan uitken. 'n Vragmotor wat gas vervoer het Saterdag onder 'n brug vasgesit, aan die brand geslaan en ontplof. President Cyril Ramaphosa het intussen sy medelee met die families en oorlewendes van die slagoffers betuig. Die president het sy by monde van sy woordvoerder Vincent Magwenya gesê voorvalle soos hierdie is selfs meer tragies weens die tyd waarin dit plaasgevind het. Die dodetal het intussen tot 18 gestyg. Geraldo Geduld se 42-jarige vrou en 19-jarige seun is tydens die ontploffing dood. Die gesin het sy ma op Kersdag besoek. Net hy en sy dogter is nou oor. So the chaos really started now trying to find out where my son was, who was with his mother Elise. So my son is Janelle. And incidentally, Janelle is the one on that video that went viral with that boy that was asking for help from his burn wounds. And I was walking past this guy capturing the video. He passed away sadly on Christmas morning. But I found him in Germiston Hospital. But then obviously the search for the mother continued. We basically went to every public hospital in Gauteng, and sort of hope was went slim. And then reports came through that there was a lady fitting her description that was brought in dead on arrival. But obviously as a family you don't want to believe that, because there were stories going around, somebody has seen her here and somebody's seen her there fitting her description. And the last resort obviously was today to come and check here. And sadly, yes, it was her. 'n Ondersoek is intussen van stapel gestuur na die skade aan die hospitaal. Our engineers have been on site and we can confirm that the structural integrity of the hospital has not been compromised, because we were worried and panicking about that. Onder die slagoffers was 8 verpleegsters en 'n bestuurder van die Tambo Gedenkhospitaal. Die 32-jarige vragmotorbestuurder is intussen in hegtenis geneem op aanklag van strafbare manslag. Die drankbedryf het die tyd van die jaar sy hande vol om aan die hoë aanvraag te voldoen. Maar baie Suid-Afrikaners ken nie hulle perke nie en 'n ongesonde drankkultuur is aan die orde van die dag. Volgens die Wêreldgesondheidsorganisasie se globale statusverslag is Suid-Afrika een van die lande met die mees riskante patrone van alkoholverbruik. Die VN sê onder diegene wat drank gebruik is byna 1 uit 2 mans en 2 uit 5 vroue swaar drinkers. Die gemiddelde Suid-Afrikaanse bierdrinker slaan verskeie sopies in 'n kort tyd weg. Die Suid-Afrikaanse brouwerye of SABC sê mense moet versigtig wees en drank verantwoordelik gebruik. We've been working very closely with the police and law enforcement around alcohol evidence centres, which are centres we have provided to the police to allow them to catch and prosecute drunken drivers. 'n Taverne eienaar in Soweto sê die verkoop van drank help hom om kos op die tafel te sit. Om veilige drankgewoontes in die feestyd te verseker, het hy veiligheid opgeskerp om moeilikheidmakers vas te vat. I do have people, my security people, my bouncers and stuff. They do check all the other things that's happening, but they do come. JMP do come. They check actually the entire street. They just monitor
One of them will come out and just monitor and see if there's no traffic blocking on the streets or something like that, even people also. Die SABC en Johannesburgse metropolisie het mobiele sogenaamde alcohol evidence centers opgerig. Die sentrums gaan dronkbestuurders op die landse paaie vasvat. Die Johannesburgse metropolisie het ook ander bykomende maatreëls ingestel om 'n veilige feestyd op die paaie te verseker. Dronkbestuur eis jaarliks verskeie lewens op die landse paaie. Motoriste word weer eens gemaan om veilig te bly. Gesondheidswerkers by die Pelenomi Hospitaal in Bloemfontein moet hulle self sielkundig voorberei as gevolg van die mishandeling wat hulle gedurende die feestyd ervaar. Dit kan verbaal of fisiek wees en pasiënte of hulle families is gewoonlik die skuldiges. Die Pelenomi Hospitaal raak besig oor die feestyd. Daar is 'n groot kans dat gesondheidswerkers deur pasiënte of hulle familielede geskel kan word. Dreigemente van verbale of fisieke mishandeling word ook gemaak. Dit is sekere van die nare omstandighede waarmee die werkers te kampe het. Here with us, you'll find that it's the time to drink during the weekend, so people are not exactly understanding of why there's so many patients here. So we always try to explain that we have to see people who are very sick first. 'n Tekort aan personeel is ook een van die hooffaktore wat bydra tot die druk wat gesondheidsorgpersoneel daagliks ondervind. During the day, maybe they were still busy drinking. Then during the night, they are here, they are drunk, they are calling us names. Geestesgesondheidsorg is 'n noodsaaklikheid vir hierdie personeel, aangesien hulle by die enigste trauma-eenheid in die provinsie werk. Die dramatiese voorvalle vind gewoonlik gedurende die aand plaas. Pasiënte wat onder die invloed van drank is, sorg vir groot probleme. Working during December festive season is not the same as working throughout the year because challenges, trauma and casualty, they become so busy. Gedurende hierdie tyd het die gesondheidsorgfasiliteit se bestuur noodplanne in plek om te verseker dat verpleegsters en dokters geestelik en fisiek geskik is om enige gebeurlikheid die hoof te bied. Daar is ook 'n werknemerswelstandsentrum wat 'n beroepsgesondheidsdokter, verpleegkundiges en sielkundige insluit om al die ondersteuning te verskaf wat die personeel benodig. Massamoorde en ander skietvoorvalle hang soos 'n donker wolk oor die Oos-Kaap. Die provinsie se jongste misdaadstatistieke toon 'n 30% stygings in moorde in vergelyking met verlede jaar. In die Nelson Mandela Bay Metro word daar gehoop dat die misdaadgety eerder kan draai met sowat 30 nuwe polisiebeamptes wat die gebied patrolleer. Die polisieowerhede is oortuig dat hulle 'n beter kans het met die nuwe polisiebeamptes om die misdaadvlaag te staai. Die nuwe besems is in winkelsentrums en by talle padblokkades in die provinsie ontplooi. The Provincial Commissioner, Lieutenant General Nomtetele Limene, welcomed the newly trained constables. She also took time to deploy them in the malls and roadblocks in various towns and villages in all the districts. Die nuwe beamptes dra by tot groter polisie-sigbaarheid wat vertroue in die streek kan verbeter. We are particularly concerned about the rate at which people commit murders. However, we are saying that the deployment of the newly trained police constables must be seen as a response by SABC management to deal with these challenges. We further call on the community to take charge of their places and work closely with the police in order to win this war against crime. Hoewel daar groot vordering gemaak word om misdaad te bestry, bly die OR Tambo distrik, Nelson Mandela Bay Metro en die Buffalo City Metro die brandpunte in die provinsie. 'n Skuiling met die naam Thy Rest, wat by die Seshego Township naby Polokwane in Limpopo geleë is,
En gratis bystand aan mishandelde vroue bied is nie in staat om die byna 1 miljoen rand in te samel om sy deure oop te hou nie. Die nuwensgewende organisasie doen 'n beroep op die publiek en borge vir skenkings. Loveness Mokoena is 'n voormalige sekswerker en verkrachtingsslagoffer wat in 2016 skuiling en veiligheid by die sentrum gevind het. Once you're in the street, you don't feel loved because most of the people, they abuse you verbally in the streets. So the time I came to the shelter, I started feeling loved. Weens 'n gebrek aan finansiering kan die skuiling moontlik gesluit word. It would really break my heart to see the shelter closing down because I've been in the shelter. I've experienced a lot of help that they have done for people, even for me, myself, my kids. Die skuiling het tot dusver geen befondsing van die Departement van Maatskaplike Ontwikkeling ontvang nie. The owner is allowed us to operate here without paying rent. But now there's a challenge. The owner wants to sell the house and we've attempted to buy the house. Hopefully, we were hopeful to get a funding from national lotteries to buy the house. But for the past 3 consecutive years, we've applied for funding. 2 years, we've been informed that the funds are exhausted. Vroue bly gratis en ontvang ook berading. Die toekoms is nou onseker en die skuiling se werkers lewer 'n desperate pleidooi vir hulp. Geslagsgeweld en kindermoorde in die land is 'n ewel wat bloot geen tekens van afname toon nie. Die minister van Polisie Beggy Cele het verlede maand aan die Nasionale Polisiekomitee in die parlement gesê daar was 'n skokkende stygings in moorde, verkrachtings en ander misdade teen vroue en kinders. Cele sê tussen Julie en September vanjaar is byna 1000 vroue vermoor. Vroeër vanjaar is 'n vrou van Kimberley in die Noord-Kaap deur haar lewensmaat vermoor wat 2 kinders weesgelaat het. Verskeie ander voorvalle van kindermoorde het die provinsie geruk. Die vlaag geweld teen vroue en kinders duur onverpoost voort. Van Julie tot November vanjaar is 989 vroue en 315 kinders vermoor. In Mei vanjaar is Danielle van der Linde deur haar lewensmaat vermoor. Die swanger ma is in haar nek en rug gesteek na 'n woordewisseling. I don't think that my sister will get the justice she deserves for her death. In Junie het Boetie Kedini vermis geraak en sy lijk is 3 weke later in 'n steengroef naby sy huis gevind. Sy ma, Anastasia Kedini, is platgeslaan. Ke botsa each and every day why into die gits mo morning wa me. Ga go monate. Total ga go monate. In April het Relebogile Segami vermis geraak. Haar lijk is 'n dag later in 'n veld gevind. Sy is verkragt en vermoor. Yes, I'm still on the treatment. I don't think I'll ever get better because of my child will never come back to me. Met al hierdie geweld wat onverpoost voortduur, bly die vraag wie volgende gaan wees en wanneer die ewel gaan end kry. Reginald Witboy, SABC Nuus, Kimberley. In Marble Hall in Limpopo het tientalle veiligheidswagte wat vir die Mabotwane Veiligheidsdiens in die Ephraim Mogale plaaslike munisipaliteit werk, geen salarisse vir Desember ontvang nie. Die wagte sê dit was 'n moeilike Kersfees aangesien hulle munisipale infrastruktuur op leema moes bewaak en geld moes leen om by die werk te kom. Sekuriteitswerk is 'n 24-uur besigheid met sekuriteitswagte wat onophoudelik werk. Maar wagte wat vir Mabotwane Veiligheidsdienste werk, sê die maatskappy het hulle in die feestyd uitgebuit. Ten spyte daarvan dat hulle vir 2 maande nie betaal is nie, is hulle beloof om voor Kersfees betaal te word. Die Ephraim Mogale plaaslike munisipaliteit sê die kwessie van die nie-betaling van werkers is 'n saak tussen Mabotwane en sy werknemers. The municipality has an obligation in terms of the law to pay its creditors within 30 days. And as the municipality of Ephraim Mogale, we fully comply with that. And also, let me also confirm
that Botswana security company or service submitted their invoice to us on the 21st of December 2022, of which the cut-off date will be the end of December, the very same year 2022. So on the issue of Botswana not paying its employees is the matter that is outside our scope. Toe die eienaar van Mabotwane, Simon Malache, om kommentaar genader is, het hy verskeie redes aangevoer wat wissel van beerdkrag tot vertragings in die bankstelsels. Die tyd van die jaar gaan gewoonlik gepaard met joligheid. Dis 'n tyd saam met familie en vriende en 'n tyd om te ontspan en van die jaar se terugslae en probleme te vergeet. Maar vir talle mense is dit 'n donker tyd en een wat 'n rits pynlike herinneringe veroorsaak. Die Suid-Afrikaanse Depressie en Angsgroep of SADAG sê hulle word oorval met oproepe van mense wat hulp nodig het. 'n Kersboom, geskenke of smaaklike kersete het die 36-jarige Gaugelo Gabani nog nooit opgewonde gemaak nie. Die alleenloper was eensaam totdat hy professionele hulp gaan soek het. I would stay home and watch movies and whatever, and that would be my Christmas. While my family's out there enjoying themselves, right? So I kind of kept myself locked in at home. Die Depressie en Angsgroep SADAG sê die feestyd word nie deur almal gevier nie. Baie mense is eenvoudig eensaam en finansiële druk bring nog meer angs en spanning. So for a lot of people dealing with grief or loneliness or financial pressures, even depression and anxiety can be very difficult for them going into the holiday season. Die vakansiebloute bring ook hoë volumes oproepe na SADAG, sowat 3000 per dag met 1 uit 4 wat selfmoord verwant is. Mense ervaar die tyd van die jaar ernstige emosionele en geestelike uitdagings. The calls at this time of the year they're heart-wrenching. They tug at your little heart that's pounding. And for the counsellors on duty, a lot of the times it's about loneliness, it's about sadness. Suid-Afrikaners word gevra om nie oproepe vir die grap te maak nie, omdat dit ander van broodnodige hulp ontneem. Bouwerk aan die wêreld se grootste en kragtigste radioteleskoop begin vroeg volgende jaar met die oprigting van 'n bykomende 133 teleskope vir die Square Kilometre Array teleskoop, oftewel die SKA. Wetenskaplikes is opgewonde oor die ontdekkings wat die SKA gaan maak. Die meerkat, die voorloper van die SKA, het reeds asemrowende ontdekkings gemaak. Suid-Afrika deel die SKA met Australië. Skoon lug en min mense. Sommige van die kenmerke van hierdie terrein, ongeveer 60 km van Carnarvon, wat dit perfek gemaak het om die SKA te huisves. A low population means there's very little light pollution, but also there's very little radio interference. 64 teleskope bespikkel tans die Karoo-landskap om die meerkat te vorm. Met 'n fraksie van die krag wat die SKA uiteindelik sal hê, het dit reeds baanbreker ontdekkings gemaak. We've been mapping the center of the Milky Way. There's the discovery of 2 new galaxies, which is extremely exciting for the scientists in South Africa, but across the world as well. Die SKA word ontwikkel om 'n aantal wetenskaplike vrae te beantwoord, insluitend wat gebeur het in die nadraai van die oerknal. So what a telescope like this does, it tries to find them as far back as they were, originated. So so that you are able to understand how the ones that we are already seeing developed over that time. Nou is hulle gereed om die volgende fase te begin. Die 133 radioteleskope wat teen 'n koste van 40 miljard rand gebou gaan word. We've got Meerkat, which is existing 64-dish array, and Meerkat will then incrementally be integrated into the SKA mid-telescope. So at the end of the day, we will have 197 dishes operating for the mid-telescope. Behalwe om plaaslike inwoners in diens te neem en te bemagtig, is die bykomende voordeel van die konstruksie van die SKA die verwerking en berging van massiewe hoeveelheid data,
wat nou in die finansiële sektor gebruik word. Die installering van die SKA skottel sal na verwagting 5 jaar duur. Ulrich Hendricks, SABC Nuus, Kanaven, Noord-Kaap. Goeienaand en hartlik welkom by die Weersentrum. Vanaand verwag ons reën in die noordelike en oostelike gedeeltes van Suid-Afrika. 'n 60% kans vir reën in die westelike gedeeltes van die Noordwes-provinsie, rakelings aan die Noord-Kaap, en dit sal bewolk wees allangs die kuslyn, gedeeltelik van die Oos-Kaap en dan ook van die Wes-Kaap. Verder sal dit mooi weer wees oor die grootste gedeelte van die Noord-Kaap. Môre steeds reën, veral hier in die noordelike en oostelike provinsie van die land. 'n 60% kans vir reën oor die Oos-Kaap, rakelings aan KwaZulu-Natal, die hele Vrystaat, en dit gaan baie nat wees, ook in Noordwes. Dan bewolk oor 'n groot gedeelte van die Wes-Kaap, ligte reën langs die kuslyn, veral daar oor die Moederstad, en dan in die sentrale gedeeltes van die Noord-Kaap, waar dit mooi weer sal wees. Daar is hewige donderbuie moontlik vanaand, en dit is in die westelike gedeelte van die Noordwes-provinsie, rakelings aan die Vrystaat. Môre ook hewige donderbuie wat veral moontlik is oor die Oos-Kaap, 'n gedeelte van KwaZulu-Natal, ook die Vrystaat, en dan brandgevaar wat moontlik is in die Noord-Kaap en ook 'n gedeelte van die Oos-Kaap. Dit gaan môre nat maar warm wees in Gauteng. Pretoria se maksimum is 30, Springs oornag 16 en later is die maksimum 29 grade Celsius. Nou in die noorde van die land, Limpopo, Musina, 35 is die maksimum daar, en dan ook in Phalaborwa 34 warm daar, in Tabazimbi 19 oornag en die maksimum is 32. Nou in Mpumalanga effens koeler daar, in Carolina 26, Skukuza nog steeds baie warm daar, 35 bewolk, en dan ook in Standerton oornag 15, môre middag 27 is die maksimum in die provinsie. KwaZulu-Natal vir die vakansiegangers daar, moontlik kan hulle swem in Durban 28, Richards Bay, waar dit gedeeltelik bewolk sal wees, 33 en Kokstad oornag 13, later 31. Nou in die Oos-Kaap, ons kyk daarna reën in Oos-London, 'n paar druppels wat kan val. Kabega gaan gedeeltelik bewolk wees, 26, Willowmore 32. Nou in die Wes-Kaap, waar dit gedeeltelik bewolk sal wees, ook sonnig op plekke, in Kaapstad 26 is die maksimum, Mosselbaai 24, en in die Noord-Kaap waar 'n brandgevaar bestaan, veral in die noorde van die land, baie warm, in Appington 39 is die maksimum in die provinsie. Dan in die Vrystaat waar dit baie nat sal wees, Ficksburg 28, Wepener oornag 16, later 32, en dan ook baie nat in die Noordwes-provinsie. In die oostelike gedeeltes 32 in Potchefstroom, Taung 19 oornag, 32 môre middag. En dis dan al van die Weersentrum. Goeienaand.